Ons als gezin staan bij Veronica's oma se sterfbed. Ons besef die tijd is bezig om uit te lopen. En die kinders voel aan dat iets anders is aan hierdie besoek. Hulle tree ook anders op. Dis asof hulle weet hierdie tyd is nou nog kosbaarder as ooit tevore. Thomas hardloop nie buite rond of skop die bal buite nie. Nee, hy sit op sy ouma Grietjie se bed en hou haar hand vas. Olivia sit aan die ander kant en hou ook haar hand vas en sy gee haar 'n drukkie. Daar is 'n ongekende gevoel en 'n stilte wat hang in die lug. Almal weet ons het hier te doen met iets wat ons as mense nie kan beskryf of regtig ten volle kan verstaan nie. En terwyl ek daar om die bed staan, dink ek, dis eintlik 'n heilige oomblik, 'n tyd waar God se hand amper simbolies sigbaar word in die tyd. Daar waar ewigheid en tyd amper vir 'n oomblik bymekaar kom of baie naby aan mekaar is. En ek besef daar was al ander tye, ander omstandighede, wat ek al iets van hierdie misterieuse gevoel beleef het. Die dag toe my kinders gebore is, toe Olivia en klein Thomas hulle eerste asemteug gevat het, toe hulle die eerste keer asem ingeasem het. 'N Kind wat by geboorte sy eerste asem ontvang, en 'n ouma groetjie wat op haar sterfbed haar laaste asem gee. Ek sou sê in leke taal is albei geleenthede natuurlik met verskillende emosies wat by 'n mens opkom 'n wonderwerk. Want 'n wonderwerk is mos niks anders as God se hand in die tyd nie. God wat lewe gee en God wat lewe neem. Nee. God wat in albei gevalle lewe gee, maar in die tweede geval 'n ewige lewe gee. Terwyl ons daar wegry, gesels ek en klein Thomas oor die dood en oor die hemel, en daar's 'n aardige gevoel van rustigheid en vrede in my hart. Die volgende oggend kry ons die nuus dat sy oorlede is. En skielik ekho die woorde van Jesus in my gedagtes. En dis Lukas 23 vers 46. In u hande gee ek my gees oor, en hy het sy laaste asem uitgeblaas. Voorwaar, 'n wonderwerk vir elkeen van ons. Mag jy hierdie asem wat ek en jy elke dag ontvang, gebruik tot sy eer. En mag ek en jy met hierdie rustigheid lewe, dat ons ook die ewige asem by hom sal kry. Kom ons bid saam. Ewige genadige God, God van die lewe, Heer, dankie dat ons mag weet dat U nog by ons lewens betrokke is. Dat U hand nog steeds in die tyd inkom en wonderwerke laat gebeur. Dankie dat ons teenwoordig kan wees by geleenthede soos die geboorte van 'n kind. Maar dat ons ook die voorreg mag hê om iets te beleef van ewigheid en tyd wat by mekaar kom wanneer U vir mense die ewigheid gee. Ons gebed is, Vader, wil U gee dat ons sal besef dat elke asem van elke dag baie kosbaar is, maar dat ons in die geloof altyd by U die lewende asem kan kry. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk maar dalk is daar iemand daar buite wat net nodig het om te besef dat God teenwoordig is, dat hy nog steeds sy hand in tyd insteek, al is dit ook by die sterfbed van 'n geliefde. Tot 'n volgende keer.